My maats en welkom terug by nog 'n episode van Sondagete met Braai Adventures. Nou dames en here, baie baie dankie weer eens dat julle ingeskakel het om nog 'n episode te kyk. Ons waardeer dit opreg. En vandag het ons 'n interessante enetjie aan die gang. Hierdie week was ek 'n irritasie. Ek was verskriklik irriterend met kameravrou geweest. Ek sê vir haar die hele week, kom ons stop gou daar by die garage vir 'n cheese griller. Kom ons gaan gou hier, kom ons gaan gou daar. En die hele week sê sy vir my, wag, ons gaan vandag vir julle wys hoe maak 'n mens 'n cheese griller op die kole. So dames en here, dit is wat ons vandag doen. Ons maak 'n cheese griller. En ek moet sê, nou dat ek al gesien het Karen hulle se Sondagete is, dit lyk my ek en kameravrou 1 maak net die comfort foods hier. Ons het nou al burgers gemaak, ons het nou al samosas gemaak en nou maak ons cheese grillers. Ek dink dis lekker. Ek dink op 'n Sondag, 'n mens kan daai ernstige kosse maak en ek love it. Ek kan nie wag dat Sean hulle vir ons eendag nooi vir so ietsie. Maar partykeer wil 'n mens net 'n bietjie relax en jy wil vir jouself 'n ou morsige dis maak en dis hoekom ons hier is. So dames en here, ek gaan hierdie biertjie drink. Ons gaan nou incheck met kamera vrou 1. Sy gaan vir ons die cheese griller opset en aan die gang kry en dan gaan ek hom op die kole sit. So ons wag vir die ouetjie om klaar te maak. Ons relax 'n bietjie buite, want dames en here, wat 'n pragtige Sondag is dit vandag, hè? Die son is uit, daar's niks wind nie. Die kat is hier agter my, almal is gelukkig en ek het 'n lekker ou koue enetjie hierso. My maats, ek sien julle nou in die kombuis. Also dames en here, ons is nou finally in die kombuis hierso met my pragtstuk, my beautiful vrou, kamera vrou 1, ook bekend as Charlize. Nou my liefling, vandag maak ons 'n heerlike cheese griller na ek jou 1000 keer gesmeek het vir een, hè? Is jy opgewonde? Yes. Hè? Ek kan nie wag om te sien wat ons hier gaan maak nie. So dames en here, ook bygesê, ek weet nie hoe kamera laag genoeg is nie. Ek het alweer chippies. Wat vir jou 'n chippie daar? Asai. Een of ander tyd sal ons iets vir julle maak met die chippies. Dit is nie die geheime bestanddeel nie. Nie vandag ten minste nie, maar een of ander tyd. Ek en Charlize nou gesels van, dan gaan ons maak vir hulle miskien met die chippies Nachos. Nachos. Ons gaan vir julle braai nachos maak. So ons bly nou op die fast food trend, my liefling. Kom ons maak net fast food. So in elk geval, daar is 'n proses wat hierso moet gebeur vir die cheese grillers om lekker te gebeur. So wys vir ons die bestanddele en dan sit ons maar mekaar, dan gaan ek hom oorlaat na jou toe. Ja. So vertel vir ons wat ons hierso het. Dis 'n baie eenvoudige resep, as ek nie verkeerd is nie. Okay. So ons het puff pastry, cheese grillers, kaas net vir ekstra kaas om dit te smelt en dan like ons sweet chili sous soos daai Engen se cheese grillers en dan vir die egg wash buitekant. Dan gooi ek ook 'n wit sesame saadjie boor en dan cooking spray dat hy nie vas sit aan die rooster nie. Lekker. Ja, makes sense to me. So dis maar baie eenvoudige bestanddele wat ons hier het vandag. Ja. Okay. Nee, ek is baie baie opgewonde. So dames en here, as dit Sondag is by julle, maak dit self. Laat vir ons weet hoe dit gaan en stuur vir ons foto's op die Facebookgroep. Ek dink hierdie resep is eenvoudig genoeg. Daar's niks matte betrokke vandag nie. Reg dit op die kole, laat dit. Né? Baie laaste. Ek volg nou maar vandag wat die edelstuk vir my sê, want ek het nou nog nie dit self gedoen nie. Ek het self nie gedink dit gaan werk nie. Maar as dit gesê lae hitte, gereelde gedraaiery en dan's Bobby uncle, hè? Ja. Alright, so dames en here, baie dankie, my liefling. Dit gaan baie lekker wees. En ja, ek laat nou vir julle toe om te sien hoe maak sy hierdie lekker cheese curds. My maat. Ons begin by die puff pastry. En dan hy moet net groot genoeg wees om om die worsie te gaan. So ek meet dit gewoonlik uit. So ons wil nie te groot van 'n paai hê nie. So jy meet hom omtrent soos daai en dan een keer om. Hy sal omtrent daar wees. En nou kom die ingredients wat ons gewoonlik insit. Ons het hier. Ek en Les koop gewoonlik by die garage cheese grillers en hulle sit Sweet chili sous in. Net soveel soos wat jy hou daarvan. As jy dit te saucy maak, dan gaan hy uitborrel. Dis nie te veel nie. En ekstra kaas. Dit is 'n cheese griller, maar ekstra kaas is altyd nice. Nou gaan ons hom net toemaak. Soos dit. En nou is dit die egg wash. En dan herhaal jy maar net die proses hoeveel jy wil hê. Nou dames en here, terwyl ons nou wag vir hierdie koeltjies om 100% te kom, het ek gedink is 'n goeie geleentheid om 'n bietjie sner te gesels met julle. Nou eerstens, hierdie son is verskriklik erg en ek het baie hartseer nuus. My gunsteling bril in sy chops in. So dames en here, ek vra om verskoning dat ek nou soos 'n nar moet lyk. Maar ek gaan nou verskriklike klein brilletjies aansit. Ek hoop dit lyk nie te bad nie. In elk geval, terwyl ons nou hierso sit en die weer is so mooi en die dag is so mooi, het ek gedink dit sal 'n great tyd wees om 'n bietjie te gesels direk met julle. En eerstens, soos ek altyd sê, baie dankie vir julle. Ons is verskriklik, verskriklik dankbaar vir al die ondersteuning wat julle doen en wat julle gee vir ons met die Braai Adventures. Even met hierdie Sondagetes met Braai Adventures. Ons het dit nou begin kind of as 'n filler episode om vir julle ietsie ekstra te gee dat julle elke week content het. En ja, so far so good. Ek is baie, baie happy en blessed met hoe dit ontvang was sover. Maar ek moet vir julle sê, dit is moeilik baie keer om te dink, want ons het al so baie interessante en nuwe disse gemaak op Braai Adventures dat ek het nie altyd die idees wat ons op hierdie koeltjies kan sit hier by die huis of met Sean hulle ook. Sean lyk my het verskriklike idees. Seafood boil en turkey legs, die man, hy is propvol idees. Ek seker daarvan hy gaan nog ergens vir julle ietsie smoke ook. Ons het ongelukkig nie die toerusting soos ek gesê het nie. So dames en here, ek vra vir julle, asseblief laat vir ons weet wat julle sal belangstel om te sien op hierdie Sondagetes, wat julle wil hê ons moet braai, wat julle wil hê ons moet maak en plekke wat julle wil hê ons moet besoek, want tot en met dusver met Braai Adventures, ek dink in seisoen 1 het ons meerderheid van die Weskus getackle. Ek dink as daar maybe nog 2 of 3 dorpies in die Weskus oor is, is dit baie. Ek dink nie daar is even met 2 of 3 oor nie. Maar daar's nog baie binnelandse dorpies en verder wyd en ons nog glad nie Hermanus of enige van daai plekke nie en ons gaan nog kom na julle toe, want die goal met Braai Adventures veral is om reg oor die Wes-Kaap eers te gaan, elke dorpie te sien. Al is jou dorpie so groot, ons wil dit sien. Ons wil die mense ontmoet, ons wil die gevoel kry van die dorpie. En ja, ons het nog 'n paar plekke om te soek. Ek dink binnekort een van die dinge wat ons beplan is, ons gaan definitief Stellenbosch toe gaan. Dis 'n binnekortse beplanning. Maar as jy in 'n dorpie is en jy wil hê ons moet kom besoek, laat ons asseblief sommer op hierdie video weet. En check die Facebook uit, want baie kere sal Shauna's voor ons na 'n dorpie toe gaan, dan sal hy sê ons gaan hierdie naweek na Stellenbosch byvoorbeeld. Laat vir ons weet wat daar is om te doen in jou dorpie. En maybe kan ons direk met julle ontmoet en vir julle 'n geselsie aanknoop en dalk as jy 'n besigheid het, kan ons ewen na jou besigheid toe kom en kom besoek en check wat julle aan die gang het. So ja, terwyl ons nou wag vir die kole, praat ons nou lekker. Ek is dankbaar vir elke liewe een van julle. Ek en kameravrou drink nou elkeen 'n wyntjie vanaand. Weer eens, ons is by die huis, so daar's niks om oor te stres nie. So ons geniet hom. So ons sien julle binnekort. Wag net vir hierdie ouetjies om klaar te maak en dan gooi ons hierdie cheese grillers op hierdie kole. Oh, my maag water al. My maats. Dames en here, so die tyd het nou finally gekom om hierdie outjies nou op te sit. Die kole is nou al lou. As ek vir julle sê dis lou, dat dit brand nie meer as jy jou hand daar los nie. So as jy wil self maak, dis jou indicator. As hy nog steeds verskriklik brand as jy hom na so 5 of 6 sekondes sit, nog nie reg nie. Jy wil nie hierdie goedjies brand hê. So, die eerste stap wat ons gaan doen is, ons het nou 'n klein roostertjie hierso. Ek wens ons het 'n groter enetjie vandag gehad. Klaar. Ekskuus, my vriende en my maats. As hy step 1. Jy vat jou spray en koek en jy spuit hom. Nou jy spuit hom nie net buite soos ek nou gaan spuit hè. Jy maak hom oop. En dan spuit jy hom binne ook. Nou die rede daarvoor, ek is seker of van julle weet, is dat hy nie vasplak aan die rooster nie. Daar is hy. Daar is hy. Ek dink daai is sharp nanas. So nou is hy klaar gespuit. Tot het dopie terug op. En dan kom ek wys julle gou hoe lekker lyk hierdie outjies. Kyk hoe lieflik lyk daai maniere. Hæ? My vrou het omtrent 'n goeie job gedoen. Nou die volgende stap is ek gaan hierdie outjies vat en hulle is nou lieflik. Nou op ons ou roostertjie kan ons net twee op 'n slag doen, maar ek dink julle kan definitief op 'n groot rooster sommer 4 of 5, even 6 doen op 'n slag. Nou julle sal sien die egg wash is bo. Ek gaan nou hulle dadelik draai en dan gaan ek die egg wash onder sit. So maak hom toe. Flip hom om. Ek gaan hierdie outjie nou doen. Wat ons hierdie lieflike egg wash wat my vrou voorberei het. En ons wash hom gou vinnig daarso. So nou is dit net 'n waiting game, dames en here. Nou wag ons net vir hierdie outjies om hulle kleur te kry, om lekker rustig te raak, soos my vrou nou gesê het. As jy wil weet wat die antwoord is op die lewe, die antwoord is low and slow. So ek gaan hom nou lekker so sit, dat hy lekker in die middel lê en dan draai ons hom net gereeld en ek kan nie wag om vir julle te wys hoe dit gelyk het, want ek persoonlik het dit al gehad in die oond. Maar vandag is ek opgewonde om te sien hoe gaan hy lyk op die braai. My maats. Also dames en here, die son sak al soos wat ek wag vir die outjies, maar ek het nou vinnig geloer en dit lyk lekker, so kom ek draai hom gou vinnig. Kyk net daar. Kyk net daar, dames en here, dit is nou wat jy wil hê. Hæ? Hy's nog nie reg nie. Maar hy kom daarso. Dis 'n lekker tyd saam gestorie. Dis nie so lank nie. Ek dink vandat ek laas met julle gesels het, net so 10 minute, 10, 15 minute is verbygegaan. So kom ek sê so hy sal omtrent so 'n halfuurtjie vat om reg te kom as ek nou vinnig moet draai. Maar ek beloof vir julle, dit gaan die moeite werd wees. As daai kaas binne gesmelt het, daai chili sous kom by. Kaas om my brille af. Die son is weg, dames en here. Kom kyk in my pragtige blou oë as ek vir julle sê hierdie gaan, oh, baie lekker wees. My maat. Also dames en here, so kameravrou het nou vir my gesê ek is al rooi in die gesig, ek lyk al gebrand. Maar ek kan julle sê wat nie gebrand is nie, is hierdie cheese grillers. Hulle lyk ongelooflik lekker. Kyk gou hier nader, kameravrou. My liefling vrou. Hoe lekker lyk dit, hè? So ek gaan hulle nou afhaal. Kom ons maak net so. So die ding met 'n braai cheese griller is hy gaan natuurlik so 'n bietjie hier by die braaimerkie so 'n bietjie los trek. Maar ons try hom so naby as moontlik te hou sodat hy moet lyk. So ek gaan hierdie outjies aflaai. Dan gaan ons hulle gaan proe en vir julle groet en vir julle sê hoe lekker hulle is en dan het ek nog twee outjies hier agter wat ek moet oplaai. So kom ons laai gou een is hierdie outjies af. Ek gaan hom neersit. Om so maak. Asai. Kyk net hoe lekker lyk hulle. Lieflik. So, ek gaan vinnig 'n kameravrou kom by so stuur. Ek gaan hierdie outjies laai en dan sien ek julle daar. My maats. Also dames en here, so hierdie outjies is nou uiteindelik klaar. My love, wat 'n wonderlike idee en hoe lekker lyk hulle vir Dit jou? lyk baie nice en dit ruik lekker. Nee? Mm. Hæ? Huh? Ek het dit gevat en hulle in my hande 'n stukkie van daai Sweet die chili. sweet chili sous. Maar in elk geval, dames en here, dit was 'n joy, dit was easy en ek kan nie wag om dit te eet. So lovey, sonder verdere aanwagting, kom. Kom ons wys vir hulle hoe lyk hierdie outjies. Gryp vir jou enetjie daarso. Maar het myne gesny. Kan jou nou al vier vandag. Ja. Maar wys maar vir hulle hoe lyk dit in die middel, want ek dink ek en jy gaan nou so morsig eet. Ja, dis maar net normal cheese griller. Lekker. Wel, cheers, my liefling. 'n Bietjie tomaat. O, jy gaan jy nog dip op. Hy is lekker sag. As hy. Cheers, my lief. Jo, hy is lekker. Huh? Hy is baie. Weer op. Ons het dit nou al in die oond gemaak. Maar dit proe baie meer smoky. Sou jy nie so sê nie? Mm. Soos 'n braai pie. Dit is maar wat 'n vuurtjie doen vir jou, né? Ja. Dames en here, ek beveel dit 110% aan. Dit is so lekker, dit is so smoky. Daai ekstra kaas wat jy geadd het, my lief, hy kom terug. Die chili sous komplementeer dit so lieflik. Dis 'n 10 uit 10, my lief. Well done. It was good. Wel, dames en here, dit was nou nog 'n Sondag het met Braai Adventures. Maak dit self, laat vir ons weet of julle dit gemaak het, hoe dit was, wat julle experience was. Soos ek sê, blou kole, jou hande moet nie meer brand nie. Dis 'n tyd same gestorie, so gooi maar vir jou 'n wyntjie en maak dit saam. Ja, ek is nou so gretig om verder te eet. Ek dink ons moet net totaal en al goodbye sê. Ja. Ja, wat sê jy, my lief? Ja. 100%. So dames en here, baie dankie dat julle ons weer eens gejoin het. Ons sien julle op die volgende Braai Adventures en daarna sien ons julle weer op 'n Sondag het met Braai Adventures. Baie dankie dat julle ons gejoin het. Ons sien julle weer. See you at the next Braai Adventure. My maats. Bedankt. Wonderlik. That's good. Baie baie lekker. Ons sal dit buite en eet verder. Ja, goeie idee. Yes, my liefling. Jy klaar geëet nou? Huh? Jy klaar geëet? Wat is die verskil van ketchup in my mond? Ek ja. Ek dink ons het chip in my tand.